Cool. Is julle reg met julle Bybels? Soos julle kan sien op die skerm het ek aan die een kant die Engels en aan die ander kant die Afrikaans. Kom ons lees die Afrikaans met mekaar saam. Toe Agab vir Isebel alles vertel het wat Elia gedoen het en hoe hy al die profete met die swaard doodgemaak het, stuur Isebel 'n boodskapper na Elia om vir hom te sê, mag die gode my swaar straf as ek nie môre teen hierdie tyd jou lewe met jou lewe maak soos die lewe van een van hulle nie. Hy het bang geword, gereed gemaak en uit vrees vir sy lewe pad gegee. Toe hy in Beersheba, wat aan Juda behoort, aankom, het hy sy dienaar daar agtergelaat. Hy self het egter die woestyn ingegaan, 'n dagreis ver. Daar aangekom, het hy onder 'n wit besembos gaan sit en gevra dat sy lewe tot 'n einde moet kom. Hy het gesê, dis nou genoeg, Here, neem my lewe, want ek is nie beter as my voorouers nie. Hy het gaan lê en aan die slaap geraak onder die enkele wit besembos. Skielik was daar 'n engel wat hom aanraak en vir hom sê, staan op, eet. Toe hy rondkyk, is daar sowaar by sy kop 'n roosterkoek op gloeiende kole gebak en 'n fles met water. Hy het geëet en gedrink en weer gaan lê. Maar die engel van die Here het 'n tweede keer teruggekom, hom aangeraak en gesê, staan op, eet, want die reis gaan vir jou te veel eisend wees. Hy het toe opgestaan, geëet en gedrink. Met die krag van daardie voedsel het hy 40 dae en 40 nagte geloop tot by Horeb, die berg van God. Daar het hy in 'n grot ingegaan en daar oornag. En kyk, die woord van die Here het tot hom gekom. Hy het vir hom gesê, wat maak jy hier, Elia? Hy het geantwoord, ek het my volle ywer getoon vir die Here, die God van alle magte, want die Israeliete het u verbond verlaat, u altare het hulle afgebreek en die profete met die swaard om die lewe gebring. Ek alleen het oorgebly en hulle soek my lewe om dit te neem. Maar hy, dis nou die Here sê, gaan uit en staan op die berg voor die Here. Kyk, die Here sal weldra verbygaan. Daar was 'n geweldige sterk wind wat die berge geskeur het, wat die rotse verbrysel het voor die Here. In die wind was die Here nie. Na die wind was daar 'n aardbewing. In die aardbewing was die Here nie. Na die aardbewing was daar 'n vuur. In die vuur was die Here nie. Na die vuur was daar 'n sagte gesuis. Toe Elia dit hoor, het hy dadelik sy gesig met sy mantel bedek. Hy het uitgegaan en by die ingang van die grot gaan staan. Meteens was daar 'n stem wat vir hom vra, wat maak jy hier, Elia? Hy het geantwoord, ek het my volle ywer getoon vir die Here, die God van alle magte, want die Israeliete het u verbond verlaat, u altare het hulle afgebreek en die profete met die swaard om die lewe gebring. Ek alleen het oorgebly en hulle soek my lewe om dit te neem. Toe sê die Here vir hom, gaan terug op jou pad deur die woestyn na Damaskus. Wanneer jy daar aankom, moet jy Gesael as koning salf oor Aram. Jehu seun van Nimsi moet jy salf as koning oor Israel en Elisa seun van Safat uit Abel Megola moet jy salf as profeet in jou plek. Wie aan die swaard van Gesael ontkom, Jehu sal hom doodmaak en wie aan die swaard van Jehu ontkom, Elisa sal hom doodmaak. Maar ek het in Israel 7000 laat oorbly. Dit is al die knieë wat nie voor Baal gebuig het nie en elke mond wat hom nie gesoen het nie. Ons lees net tot daar. A family member of myself, a very close one, had to say goodbye to a dog on Friday. Nou ek weet as jy nie 'n diereliefhebber is nie, gaan hierdie nie vir jou so 'n geweldige intense emosionele belewenis wees as ek die storie vertel nie. Maar vir iemand soos ek, wat self lief is vir honde en twee pragtige diere het vir wie ek soos kinders voel, oor hulle soos kinders voel, en verlede jaar ook 'n hond moes laat uitsit omdat sy kanker gehad het, weet ek dat die ervaring van verlies van iemand wat 'n troeteldier aan die dood afstaan, amper net so erg is soos die ervaring van verlies as 'n geliefde sterf. My familielid het die afgelope tyd saam met haar hond, 'n week terug, haar skoonma aan die dood afgestaan en 5 maande terug haar eie ma, uiteraard nou my ma. Ek weet dus dat toe ek met haar praat, en nou weet julle ek praat van my suster,
En ek vrijdag met haar gesels, terwijl sy nog die besluit moes neem, moet sy die hond sy leiding spaar of nie, dat die hartverskeurende gehuil wat sy beleef het, een hartverskeurende gehuil was, omdat sy een punt bereik het, dat die seer eindelijk net bietjie te veel geraak het. I'm fully aware of the fact that people go through extremely difficult times of suffering and sorrow, and especially in a year like this year, it just gets too much, and we feel that we cannot keep standing. Ek is ook bewus van die feit dat, soos ek, daar geweldig baie mense is, wat rarig waar struggle, en wat rarig waar moet oor die hartseer kom van een situasie wat net nie ophou nie, of so voel dit. Nou is dit so, dat een van die goed waar die Bijbel met ons baie duidelijk praat, is dat die belofte wat God gee, dat hy die wat na hom toe kom, nooit sal wegwys nie. The promise that the Bible gives us, that when we come with our sadness and our sorrow and our feelings of destitution to him, he will always be there for us. So dit maak sin, dat ons kan vasthou aan die belofte, dat die Here ook emosionele geneesing gee vir sy eie kinders. And if you then turn to the story of Elijah, the one that we read together today, you will know that the backstory of Elijah's depression, want jy het nou gelees in 1 Konings 19, dat Elijah gewens het, hy is dood, hy was rarig depressief, hy wou nie eet nie. Mens kon duidelijk sien dat hy in een baie, baie diep gat gebeland het. As een mens na die backstory voor dit gaan kyk, dan weet een mens dat voor hierdie ervaring van diep verlies en moedeloosheid, Elia 3 jaar sy geweldige groot spanning achter hom gehad het. If you remember the story correctly, you will remember that he was in conflict with the king and his wife who wasn't a believer, and she brought in all the Baal afgode and started taking the Israelites to serve the afgod. And then he said that the Lord will prevent them from having rain. En dan ken julle die story van die 3 jaar wat daar nie reën was nie en droogte was. En julle weet dat daar op die ou einde hierdie groot story was waar Elia en die Baal profete op die berg by mekaar gekom het en hulle altare moes bou en die hele uitdaging was wie se God is nou eindelijk die ware God. And you remember the story that all the Baal prophets prayed and cut themselves and gone on ritualistically and nothing happened. And Elijah came and he poured water on his altar and it created quite a disappointment or a confusion among the people because of the drought. So much so that the water didn't flow away any longer. And he prayed and God sent fire and he presented himself as the true living God. En nou weet julle ook dat net daarna was die volk so opgesaai geweest dat hulle die Baalprofete gaan staan en doodmaak het. En Elia, wat so ongelooflike groot ervaring van Godse teenwoordigheid gehad het, sê 1 Konings 18 vir ons, het so vinnig gehardloop, dat hy vir die strydwa van die koning weggehardloop het. Now imagine that, a strydwa, wat sê dit in Engels, a chariot, has 2 horses, and 2 horses run very fast. And Elia was so psyched up, that he ran away from those 2 horses. He was faster than them. En dan kry ons in 1 Konings 19, die koningin, Isebel, wat vir hom laat weet, ek gaan jou ook nou doodmaak. En alles op daai oomblik raak net vir hom te veel. Want in alles het hy so gehoop, dat die koning en sy vrou tot geloof sal kom en tot inkeer sal kom, want hulle die afgode begin dien, en sy sê vir hom, ek volhard in my ongeloof, trouwens, ek gaan jou ook nou doodmaak. En die verhaal wat hom in 1 Konings 19 uitspeel, is een verhaal wat vir ons vertel, dat Elia regtig in een baie diep gat beland het. Hy wou nie eet nie, hy wou net slaap, hy het nie lus gehad vir niks nie, hy het sy volgeling achter hom gelaas en alleen gegaan, en as een mens dan later sien in die verhaal waar hy met die Here praat, sê hy vir die Here, ek sien as nie wat oorgeblei het. Net om een paar verse later te hoor, hoe die Here vir hom sê, nee, wacht, weet jy, daar het 7000 oorgeblei, jy is nie alleen nie. Maar Elia se ervaring was dat hy totally alone in the world was, left with his own sorrow, sadness, and no hope. 1 Konings 19
is een van die mooiste getuienisse van die feit dat God weet dat mense deur moeilike tye gaan en swaar trek. Die verhaal van Elia is vir ons een van die toonbeeldverhale uit die Ou Testament uit van alle plekke, dat God raak sien, mense kan soms nie koop nie. We have this story to encourage us that we can turn to God in times of great destitution and desperation, and that we can allow ourselves to be ill and to be desperate and to be left alone. Want as daar nou een ding is wat 2021 vir my persoonlik geleer het, daar kom tye in jou lewe waar die swaar kry en die seer net so baie is en net so aanhoudend is en net nie ophou nie, dat jy later nie meer kan staande bly nie. En op die ou eind kyk jy terug en jy besef, maar as dit nie vir die Here was nie, het ek nie tot hiertoe gekom nie. Elia leer vir ons iets van die emosionele genesing wat net God moontlik maak. Kom, ek gee vir julle 'n paar Bybelse beginsels daaruit. Dit is baie prakties, so julle moet my nou verskoon dat ek eintlik klink asof ek vir julle 'n motiveringspraatjie gee. Maar al die goed wat ek nou met julle gaan deel, en julle kan vir my daai ster, daar sê ons, daai skers, kom letterlik uit hierdie verhaal in 1 Konings 19 uit. Ek wil graag 1 en 2, get enough rest and eat healthy, combine by saying that one of the first principles that the angel taught Elijah at the stage where he was under the besenbos and wanted to die, is that take care of yourself. Keep the normal routines and traditions up. Moenie ophou om te doen wat jy elke dag doen nie, want dis die goed wat jou staande hou. Daarom moet jy gesond eet en rus kry. Want as jy in 'n tyd van groot nood en stikkend is, het jy krag nodig. En mense wat in depressie ly, sal vir jou vertel, die ding wat hulle die vinnigste laat gaan, is die tradities en die routine, want why bother? Hoekom moet ek aantrek? Hoekom moet ek was? Hoekom moet ek eet? Daar's tog nie, dit maak nie sin nie. En die Bybel help ons verstaan dat in daai desperate oomblik waar jy voel die lewe het geen sin en betekenis meer nie, hou in die klein goed vas. Want dis die goed wat jou krag gee vir die volgende tree. En die een daarna. En as jy weer sien, draai jy om en jy besef, kyk tot waar die Here my gebring het. Die tweede ding wat Elia ons hier leer, hy het 40 dae en 40 nagte in die woestyn gaan stap om by die berg van die Here uit te kom. Julle wil nou nogal weet dat 'n woestyn 'n redelike warm plek is en 'n baie koue plek in die aand. En om 40 dae en 40 nagte te stap is nou nie 2 dae se dagreis nie. Dit is nou nogal 'n bietjie van 'n effort. And we see that that is actually symbolic of the time we as humans need to allow ourselves to grieve. Ek het nou eendag vir my klein groeplede gesê, en 'n paar van julle in die kerk vanoggend, danksy hierdie verskriklike jaar het ek nog nie kans gehad om tot stilstand te kom en regtig te huil nie. En nou share ek met julle as gemeente dat julle weet ek dra ook hierdie las. So hierdie preek volgens my 'n bietjie persoonlik. Ek sien dus uit na Kersfees. Want ek vat so 'n paar dae se verlof. En ek gaan hierdie jaar se Kersfees gebruik om myself toe te laat oor my vriende, oor my ma en oor my gemeentelede, want hier's 'n klomp van ons hierdie jaar afgesterf, en oor my hond Ruby te huil, want dit het net nie opgehou nie, maar ek mag. Christians do not need to be strong because they are faithful followers of Jesus. They actually need to be vulnerable and weak because we get our strength from the Lord. Het is interessant dat die verhaal vir ons vertel, dat die engel vir Elia kos gegee het, en die roosterkoek en die water wat hy geëet en gedrink het, 2 keer, het hom genoeg krag gegee vir 40 dae reis. Dit maak nie logies sin vir enige iemand nie, maar dis nie die punt van die verhaal nie. Die punt van die verhaal is, God het vir Elia die krag gegee, om deur hierdie woestyntyd te kom, sodat hy uiteindelik kan wees, waar God hom wou gehad het. In God's presence.
We also see in this story that Elia helps us to say we can describe how we feel. Twice Elijah was asked, "Wat maak jy hier, Elia?" In twee keer sê Elia, "Ek het alles gegee. Ek het my hele lewe gegee en toe draai almal hulle rug op u en nou wil hulle my ook doodmaak. Daar's niks oor nie." En as jy gaan kyk, die eerste keer klink dit of hy kla. Die tweede keer staan hy in die teenwoordigheid van die Here met God se totale almag en heiligheid, want Elia het sy gesig bedek. En hy stak toe die story. Dis duidelik dat God vir ons hier leer, we may tell God how we feel. Elia was baie passive aggressive, jy moet raak sien. Die feit dat hy goed heel gemakkelijk raak sien, nie raak sien dat daar ander ouens was, en vergeet hy dat met die vorige hoofstukse events, was daar 'n klomp gelowiges wat so opgewonde was oor God se teenwoordigheid, dat hulle sommer die Baal-profete gaan aanval het. Hy het heeltemal vergeet dat hy regtig nie alleen is nie. Maar omdat hy gevoel het soos hy gevoel het, het hy die pa by God baie dik aangemaak. En die Bybel stel dit so, dat ons die reg het, we may tell the Lord how we feel. En dis wat my die vrymoedigheid gee om vir julle te sê, ek sien uit na Kersfees waar ek myself gaan tyd gun om te rou. Want ek mag verwoord hoe ek voel, want daai vulnerability wat by Christene lê, word vertaal in die feit dat God se liefde vir ons ontstaande hou as ons nie meer kan nie. Daarom moet ons ook vir mekaar sê, dit vat tyd. When my father passed away 41 years ago, it took my mother 10 years to stop grieving about his death. She was so in love with him, and she was so not ready for him to pass away, and she was young, she was 39 when he died. It really took her 10 years to complete her grieving process. And I know that's very long and it's extensive, maar niemand kan sê hoe lang dit vat om oor 'n seer ervaring te kom nie. En daarom is die feit dat Elia 40 dae en 40 nagte in die woestyn gaan staan en stap het om by God uit te kom, tegelijk ook die simbool van die feit dat we are allowed time to get over sadness and trouble and sorrow. Mens rush nie genesing nie. Vooral nie as jy by die graf gestaan het van iemand wat jou hele lewe was nie. Nou is dit so, na 2 jaar het mense vir my ma gesê, maar is nou al 2 jaar, jy moet oor sy dood kom. My ma het haar tyd gevat. Nou is dit so, dat elkeen van ons op sy eie unieke manier, of op haar eie unieke manier, die rouprosesse werk. Daar is jy 'n handboek daarvoor. Moenie dat enige iemand vir jou voorskryf hoe jy moet genees oor iets wat jou lewe ontwrig het nie. God understands. Die ander ding wat jy moet raak sien, en dis nou die belangrike deel van hierdie story. God het Elia geantwoord, maar God het nie Elia se klagte geantwoord nie. God het gesê, draai jou spore om en gaan terug na waar jy vandaan kom, en gaan doen die volgende goed. Dit is amper asof die Bybel vir ons sê, God ignored Elijah's plea and the feeling he had, but he didn't. What we must see is that God enabled Elijah to regain his old focus. Want in tye van nood en erge ontwrigting, gaan die lewe bietjie by ons verby, en ons is geneig om te vergeet waarvoor ons hier is. En ons is geneig om te vergeet dat ons eintlik ook deur God geroep is en 'n doel het. En dat daar betekenis ook in ons lewe is. En die hartseer is net te veel. So, die harde deel van Elia se story is dat God nie vir hom gesê het, toe maar Elia, jy gaan okay wees, dis okay, ek is bly, jy voel soos jy voel nie. Dis alles geïmpliseer. God het vir Elia gesê, gaan terug waar jy vandaan kom en gemaak jou werk klaar. Want die doel van die oefening is vir ons om weer te begin lewe. Om emosioneel te restore en te herstel, soos God wil ons moet wees, is om ons terug te bring daarop daardie punt, waar ons beleef dat God ons gebruik, soos ons bedoel is om gebruik te word. It sounds cruel, I know,
It sounds unsympathetic, unsympathetic, I know. But part of restoration in God's economy is for us to grow stronger through trials and tribulations. Dis die harde deel van Christen wees. Christen wees vat nie die probleme weg nie. Christen wees vat jou na Jesus toe, sodat jy sterker aan die ander kant van die probleme kan uitkom. Jesus Christus stel jou in staat om staande te bly en krag te hê, sodat jy aan die ander kant kan omdraai en sê, ek sou nie hierheen gekom het as dit nie vir God was nie. En nou weet ek, ek moet dit klinies vir jou stel, want as jy is waar ek is, waar jy eindelijk op een hoopie wil gaan sit, en jou wil toelaat om net te huil, en jouself eindelijk vreselijk jammer te kry, which is fine, want jy mag. Kom hier en wys, ek verstaan dit, maar onthou waarvoor jy hier is, en ek is met jou bezig, want ek het jou eindelijk nog nie gelos nie. Die tekst sê ook vir ons in die verhaal van draai jou spore om en gaan salf die ouwe koning van Aram en die ouwe koning van Juda en gaan salf Elisa as jou opvolger, dat God eindelijk vir Elias sê, hoor jy is nie alleen nie, ek stuur ook vir jou mense wat jy kan dra in hierdie tyd en jou gaan help. We must always remember that when we feel that everything has fallen apart, we are not alone. God surrounds us with loving human beings who care enough for us to keep us standing. We just have to see them, and we just have to choose not to exclude them. As daar nou een ding is wat ek van iets soos depressie weet, depressie maak dat jy jou wereld net so toemaak, en net een paar mense toelaat, want jy het nie kapasiteit vir ander nie. En dit veroorsaak dat jy nog in een dieper gat beland, want die gevoel van mismoedigheid laat jou dink, niemand gee om vir my nie. Maar intussen staan allemaal weg, want ons het nie die kapasiteit om hulle toe te laat nie. Nou kom die Bybel en sê, Christene doen die moeilike ding en trek mense nader as hulle nie meer koop nie. We must surround ourselves with people who also love the Lord and are there for us to keep us standing. We really are not alone. Die laaste ding wat ek wil sê, voor ek vir julle een videoclip wil wys, want ek wil vanoggend vir julle een videoclip wys, is die feit dat ons ook vir mekaar moet sê, dankzij die mediese wetenskap vandag, hoef ons nie sonder die nodige hulp deur die lewe te gaan nie. If your time of destitution turns into a clinical illness such as depression, go see a doctor, get some medicine. There's nothing wrong with searching for professional help when you do not cope and are not able to cope anymore. Ek wil het met vrymoedigheid vir julle sê, die Here het vir ons die mediese wetenskap gegee as een van die gawes. Onthou julle die gawe van genesing? Ek praat nou nie net van die wondergenesing nie, ek is ook oortuig daarvan, dat die vermoë om navorsing te doen en medisyne te ontwikkel, deel is van die gawebank wat God vir ons gegee het. En ons weet van serotonien wat afneem as jy depressief is, en op een vlak kon dat jy nie meer self kan koop nie, en dan boost hulle om kunsmatig oor die tydperk van 'n jaar of so, en dan is jy weer okay. Do not shy away from the help that is available. Hierdie video is verlede jaar gemaak. En die context van die video is die 5 weke lange lockdown wat ons allemaal beleef het, toe niemand nergens heen mag gegaan het nie. So onthou nie dat die context van hierdie video wys eintlik dat dit gaan oor mense wat nie koop met die krisis nie. But if you extrapolate what's being said in that video, you will understand that it actually is about emotional restoration. So kom ons kyk daarna, want ek het nog een laaste punt wat ek met julle wil deurgaan, wat uit die tekst uitkom, voor ons kan afsluit. Maar kom ons gee eers kans vir die video. Ek dink julle moet die ligte afsit, anders gaan ons nie kan sien nie. En die klank aansit.
U.S. has the highest rate of increase in the world in our numbers. Health workers diagnosed with the virus represent 14% of all those cases. And unemployment claims are higher than they have ever been in our history. Change the world, start off by making your bed. If you make your bed every morning, you will have accomplished the first task of the day. It will give you a small sense of pride, and it will encourage you to do another task, and another, and another. And a made bed gives you encouragement that tomorrow will be better. I've been a Navy SEAL for 36 years. Every morning, my instructors, who at the time were all Vietnam veterans, would show up in my barracks room. And the first thing they'd do was inspect my bed. The corners would be square, the covers would be pulled tight, the pillow centered just under the headboard, and the extra blanket folded neatly at the foot of the rack. It was a simple task, mundane at best, but every morning we were required to make our bed to perfection. It seemed a little ridiculous at the time, particularly in light of the fact that we were aspiring to be real warriors, tough, battle-hardened SEALs. But the wisdom of this simple act has been proven to me many times over. And by the end of the day, that one task completed will have turned into many tasks completed. Making your bed will also reinforce the fact that the little things in life matter. If you can't do the little things right, you'll never be able to do the big things right. Our struggles in this world are similar, and the lessons to overcome those struggles and to move forward, changing ourselves and changing the world around us, will apply equally to all. At times, it will test you to your very core. It will be painful. It will be discouraging. At that darkest moment of the mission is the time when you need to be calm, and your inner strength must be brought to bear. If you want to change the world, you must be your very best in the darkest moments. But changing the world can happen anywhere, and anyone can do it. If I have learned anything in my time traveling the world, it is the power of hope, the power of one person. One person can change the world by giving people hope. Start each day with a task completed. Find someone to help you through life. Respect everyone. Know that life is not fair and that you will fail often. But if you step up when the times are the toughest, lift up the downtrodden, and never, ever give up, if you do these things, the next generation and the generations that follow will live in a world far better than the one we have today. And what started here will indeed have changed the world for the better. But the question is, what will the world look like after you change it? Daar is die eindelijke punt. Ons hoeft niet die wereld te veranderen. Ons moet onszelf veranderen. Want God gebruik ons en God verander die wereld. As daar een ding is wat jullie moet raak sien uit Elias' story, is die feit dat hij naar Godse berg toe gegaan het. He went and he searched God's presence. And now the Bible tells us, God's presence wasn't in the earthquake. It wasn't in the wind. Eventually, God's presence was in the quiet silence of where God is. Die beginsel wat Elia vir ons in 1 Konings 19 wys. God is nie noodwendig in die groot en omvangryke wonderwerke op sy sigbaarste nie. God is daar in die stilte en die heiligheid van sy teenwoordigheid waar ek en jy dit die minste verwag. En die lekkerte daarvan is dan wanneer ons die beste verrassings kry van hoe lief God ons eintlik het. So 1 Konings 19 leer ons ook 'n nuwe spiritualiteit aan. We are also being taught how to search the presence of the Lord in a new fresh way.
We are confronted with the challenge that looking for God, we need to practice solitude and quiet. Dit is verschrikkelijk. Ek persoonlijk is iemand wat van gospelmuziek hou en ek het 'n baie bedrywige persoonlijkheid. Wat maak dat het vir my moeilik is om in stilte lang genoeg tot stilstand te kom. En toch ek het die afgelope tyd al hoe meer begin beleef hoe die stilte en die teenwoordigheid van God hand aan hand gaan. Hoe die afsondering, en ek gaan doen het... We live the kind of lives we know we deserve, we can finally become indistractable. So in my Mind Valley Masterclass, you're going to learn the four pillars to becoming indistractable, starting with how to master those pesky internal triggers that lead us off track, how to make time for traction in your life, how to hack back all those external triggers, and finally how to prevent distraction with PACS. I hope to see you as part of my Mind Valley Masterclass that you can sign up for free right now. Go search for him, look for him, and remember, Elijah found him in the silence of his holiness. Hierdie videoklip het ek vir julle gewys onder die inspirasie van my daarin gelê het. Soaring prices, mass shortages. Dat hierdie ou besluit het. What's next? Hy gaan nie toelaat dat omstandighede oorkom. Hi, I'm Chris Hurt here, and if you're like most people, you may have noticed some... Alhoewel dit nou 'n sekulêre klip is, up in the news lately, because once again the word crisis ons hoef nie is being thrown around. And yet this is unlike anything we have seen before. Major automakers from GM to we have God on our side, and that changes us. Kom ons bid saam. Heavenly Father, we thank you for your presence in this moment, here and now. We thank you for your love. We thank you for the fact that you carry us through difficult times. Ons dankie, Here, dat ons vanoggend vir 'n oomblik kan sien hoe u ons nuwe krag gee, wanneer ons nie weet waarheen om te gaan nie. Ons dankie dat u die ene is wat ons emosioneel ook herstel. Dat u genoeg genade met ons het om ons toe te laat om op ons eie spoed gesond te word en sterker aan die ander kant uit te kom. Hier is heel wat van ons vanoggend wat in hierdie gebou sit en inkyk, wat vir u wil sê dat ons nie genoeg krag het om staande te bly nie. Hierdie jaar was te veel vir ons, die afgelope paar jaar het ons heeltemal oorweldig. Ons het soveel verlies, dat ons nie taal het om het te beskryf nie. Waarheen anders sal ons draai as na u toe, Here? Dankie dat u vir ons lief is.